Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Myburgh. Kom ons word kragtig deur die woord. Goeiemôre. Ek hoop jy het lekker geslaap. So kom die lente al hoe nader. Vandag al 'n lekker warm 31 grade hier so in Brits. Ek weet nie hoe gaan dit daar by jou nie. En hoe voel dit daar so in jou omgewing nie? Ek wil vanoggend 'n bietjie met jou gesels oor die Volkswagen stiker. Nou hiermee wil ek nou nie sê dat ek is 'n Ford man of 'n Volkswagen man of 'n Toyota man. Hier's mos nou so 'n lekker stryery en 'n spottery onder mekaar oor die verskillende voertuie. Ek wil daarom maar vir jou sê ek is 'n BMW ou. OK, dit is nou na die kant toe geskuif. Jy weet laas week toe stop ek by 'n verkeerslig wat getref is deur die load shedding. Jy weet wat beteken dit? Die ding staan. Daar gebeur absoluut niks. Maar nou ja, toe ek toe nou voorkom laat het my beurt is om te ry, toe draai daar hier slap voor my, 'n Ford kar. Maar aan sy regterkant, agter die agterdeur, is 'n Volkswagen stiker op. Ek bekyk die storie so en ek dink by myself, jy weet, dis nou verdeelde belange. Dit is eintlik 'n bietjie verwarrend. Nou ek weet nie eintlik wat die persoon se motivering agter die stiker is nie. Dalk is dit 'n droom om eendag ook 'n Volkswagen te ry in die plek van 'n Ford. Of hy is tevrede met wat hy het, maar sê net dat sy belange en sy hart eintlik by 'n Volkswagen lê. Ag, miskien het iemand hom net gespot en 'n Volkswagen stiker op sy Ford kar geplak. Hoe sal 'n mens nou weet? Hoe dit ook al sy. Jy weet, dan verdwaal 'n ou se gedagtes mos nou rond as jy nou as jy iets snaaks sien of lees of hoor of beleef, dan gaan 'n ou se gedagtes mos nou maar. En jy weet, dink ek toe nou, die kar, al het hy 'n Volkswagen stiker op, maak dit nie van hom 'n Volkswagen nie. Alles van hom, sy alles, is steeds Ford. Jy kan enige iets met daai kar doen, maar Ford sal hy bly. Want as jy alles sou wegvat wat nie Ford is nie, sal daar uiteindelik net Ford oorbly. Ag, ek hoop nou maar jy is nou 'n Ford liefhebber, man, omdat ons nou vanmôre so oor 'n Ford praat. Maar nou ja, so praat die Heilige Gees weer eens met my op daardie gedagte wêreld van my oor my eie lewe, om sodoende introspeksie 'n bietjie te doen in my eie lewe. En ek wil jou 'n bietjie saamvat, baie kort gedagte. En die beginsel is maar net, jy weet, ons moet eg Christen wees. Ons moenie op ons stickers hê wat die wêreld en God verwar nie. Dit moet nooit voorkom in my lewe asof ek verdeelde belange met die wêreld en dan nou met God het nie. Dit moet nou nooit so voorkom in ons lewens nie. Want jy weet, op 'n dag dan gaan God elke stiker op my lewe en op jou lewe kom toets om te kyk watter stiker werklik weerspieël dit waarin ek en jy glo. Dit beteken dat elke stiker wat verwarrend en verdeelde belange uitspel, dat daar die stikers verwyder gaan word. In so 'n mate dat net die relevante stiekers en kar gaan oorbly. Nou Paulus verduidelik hierdie gedagte so. Dit is maar wat in my hart opgekom het en ek het die skrif gaan soek. 1 Korinthiërs 3 vers 11 tot 16. Hoor wat is sy verklaring? Hy sê niemand kan 'n ander fondament lê as wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. Hy praat nou hier van 'n gebou, nê? Ons is nou besig met 'n kar. Maar hier praat Paulus van 'n gebou, maar dit is dieselfde begrippe vir my. En as iemand op hierdie fondament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi, stoppels, elkeen se werk sal aan die lig kom. Want die dag sal dit aanwys. Watter dag? Daardie dag wanneer die vuur gaan kom, omdat dit deur vuur openbaar gemaak gaan word, en die vuur sal elkeen se werk op die proef stel. Hoe danig dit is, of jy 'n Ford is, en of al hierdie ander stiekers 'n verwarrende beeld skep. As iemand se werk dan bly staan, wat hy daarop gebou het, sal hy loon ontvang. As iemand se werk verbrand word, sal hy skade ly, alhoewel hy self
gered sal word, maar soos deur vuur heen. Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die gees van God in julle woon nie? In kort, wat sê hierdie skrif? Dit beteken dat alles wat nie ewigheidswaarde het nie, sal verbrand van nie. Dit beteken ook dat al het ek en jy gesondig, dan maak dit nie dat jy hel toe sal gaan nie. Maar alles waaraan jy jou tyd en geld en energie en liefde aan spandeer het, sal alles verniet wees en tot niet gaan. Met die verstandhouding natuurlik dat jy wel op die rots Jesus Christus gebou is, nê? Ek praat nie met 'n totale sonder wat nog nooit tot geloof in Christus Jesus gekom het, nie. Ek praat van die persoon wat op die fondament Jesus Christus juis gebou is. Die beeld wat Paulus hier probeer uitbeeld, kan ek vir jou kortlik sê, of probeer verduidelik. Die beeld is soos iemand wat sy huis aan die brand raak. Hy word wakker, of hy sien die brand en hy hardloop na buite toe. Hy en alles wat nie deur die vuur verteer kan word nie, word gered, en alles wat kan brand sal tot niet gaan. Die een persoon byvoorbeeld het 'n houthuis met 'n grasdak gebou, en hierdie huis slaan aan die brand, en net hy sal gered word. Hy sal groot hartseer en verwyd ervaar, omdat hy nie met middele gebou het wat teen die vuur bestand is nie. Die ander persoon het met klip gebou. Hy staan buite en ten spyte van dit wat wel vergaan, is daar tog blydskap, want hy sien sy arbeid sal nie alles tot niet gaan nie. En die herinnering van die Heilige Gees vanoggend vir my eerste en ook aan jou, gaan loop 'n bietjie deur jou huis. Gaan staan 'n bietjie buite jou huis. Onthou jou geestelike huis. Weet jy nie dat ek en jy tempel is van die Heilige Gees nie, die geestelike huis. En kyk 'n bietjie waarmee jy besig is om jou huis te bou. En kyk of dit waarmee jy bou, sal hou as die eienaar, die Heilige Gees, terug gaan kom. Want jy weet, God kom, trek nie stiekers af, volgens Paulus in 1 Korinthiërs 3 nie. God kom nie kom stiekers aftrek nie, God kom toets ons huise met vuur. En dit is tog God se intensie, deur die Heilige Gees, dat ons ons huise sal bou, en versier met dinge wat ewigheidswaarde het. So ek sluit vanmôre af met 'n aanhaling van John Piper. Hy het gesê, "There is a big difference between cancelled sin and conquered sin." Dink 'n bietjie daaroor. There is a big difference between cancelled sin and conquered sin. Seën en vrede vir hierdie dag van jou wat voorlê. Gaan bou jou huis en maak seker dat waarmee jy bou, gaan nie deur die vuur tot niet gaan nie. Seën en vrede tot ons môre weer gesels.